Afriforum en TKH het verskeie aksies al aan die been gebring om fracking in die Karoo te staak. Dit lyk nie of die regering hulle self daaraan steer nie. Dit is groot probleme wat die gesondheid en die omgewing kan benader in die Karoo en sy mense. En ons moet hulle grondwetlike regte beskerm. Ons weet daar is probleme met mense wat nie werk het nie, maar daar is ook alternatieve wat meer volhoubare werksgeleenthede sal skep en ook energie voorsien aan Suid-Afrika. Ons is bereid om grondwetlike hof toe te gaan om vir die mense in hierdie land te veg. Maar ons het jou hulp nodig. SMS help na 45354.